12 uur, die 12de Januarie. Dis 'n Maandag. Dis vandag praat ek met Isak, een van ons coaching vriende. Isak is 'n prediker en 'n coaching vriend en hy het al 30 kg gewig verloor. Ek is altyd so trots op die prediker coaching vriende wat ek het wat verantwoordelikheid aanvaar vir waar hulle is met hulle gesondheid, beheer neem en dan 'n goeie voorbeeld stel. Nou Isak is al langer as 'n jaar op die karnivoor en stap hierdie coaching pad saam met my. En nie net het hy 30 kg gewig verloor nie, maar hy het ontslaag geraak van sy vetterige lewer, 'n leaky gut en brain fog, breinwasigheid. Hy het spiermassa bygekry. Hy het soveel resultate. Balans is beter, sy lewenskwaliteit is beter en hy het 'n ding genoem vandag vir my. Hy sê dis 'n platform om vanaf te leef. En ons gaan vandag daaroor praat. Ons gaan praat oor spierbou, want Isak gym ook 4 keer 'n week en jy kan nou inskakel 12 uur op hierdie live op TikTok en op Facebook. Ek gaan op TikTok live wees, maar ek sal dit uitsaai na Facebook toe met die speakerphone. So ek gaan op al twee live wees. En dan gaan julle vir Isak kan hoor. So sien julle daar 12 uur op Facebook en op TikTok.